beautiful it is, the secret mystery revealed. Your marvelous pursuit of my heart, turning dust into a piece of heaven glorious art. Perfection into every part. You sacrifice my salvation. Forgiveness now my home. As you rewrite my story, forgiveness that I stand on equal ground. Removing all my sin, I'm reconciled. Reunited by your love, making peace through your blood. As you make us righteousness of God, you sacrifice my salvation. Goeiemôre, ek is Andrei, ek is een van die leiders by Stellenbosch gemeente en is regtig goed om vanoggend saam met jou te wees.
as 'n community is ons die laaste paar weke tydens ons eredienste bymekaar op hierdie virtuele plek. En ons weet vriende en familie van dwars oor die wêreld skakel by ons in en is regtig lekker om te weet ons is volgens saam. Ons het al dit met julle kommunikeer, maar daar's twee platforms wat veral goed werk vir hierdie preke. Een is Church Online, soek vir Stellenbosch gemeente, en die tweede is YouTube, waar jy ook kan stop en aangaan soos wat jy wil. Soek ook daar vir Stellenbosch gemeente. En weet ook dat ons so 2 of 3 dae na hierdie uitsending 'n audio-opname van die preek beskikbaar het op ons webtuiste, maar ook op podcast. Soek gerus daar vir Stellenbosch gemeente. Ek wil vanoggend se refleksie op Goeie Vrydag inlei met Jesus se eie woorde toe hy die nagmaal aan sy disippels bedien in Lukas 22. Hy het vir hulle gesê, of daar staan geskryf, toe neem my brood, spreek die dankgebed uit, breek dit en gee dit vir hulle met die woorde, dit is my liggaam wat vir julle gegee word. Gebruik dit tot my gedagtenis. Gebruik dit tot my gedagtenis. Dink aan my wanneer jy dit gebruik. Hierdie woorde van Jesus aan sy disippels 2000 jaar terug is vandag vir ons geweldig relevant, want hierdie dag is 'n onthoudag. Ons neem dit wat op Goeie Vrydag gebeur het weer in ons gedagtes. Maar dit is belangrik om te verstaan watter soort onthou Jesus hiervan praat. Dis nie die tipe onthou van maar net herinner word aan dat iets gebeur het nie. Is ook nie die tipe nostalgiese onthou wat maar net emosies by ons wakker maak nie. Hierdie is 'n baie spesifieke onthou wat Jesus in gedagte het. Die woordjie wat hier gebruik word in die Grieks is die woordjie anamnesis. Jy sal in hierdie woordjie hoor dat die woordjie amnesia wegkruip daar eens. Amnesia is natuurlik die toestand van vergeet. Maar anamnesis beteken die teenoorgestelde. Dit beteken om nie te vergeet nie. Dit beteken om te onthou. Die definisie van hierdie woord is a recalling or representing before God an event in the past so that it becomes here and now operative by its effects. Wil dit weer lees? A recalling or representing before God an event in the past so that it becomes here and now operative by its effects. Anamnesis is 'n dinamiese soort onthou. Dit beteken iets soos a living remembrance, 'n onthou wat weer lewe kry. Ons wil vanoggend probeer verstaan wat dit beteken om nagmaal op so 'n manier te gebruik. Wat dit beteken om op hierdie manier vanoggend te onthou wat Jesus gedoen het. Voor ons dit doen, wil ek net vir 'n oomblik jou onthou spiere so 'n bietjie opwarm en 'n gedagtenis by jou losmaak. En ek wil vir jou die vraag vra: as jy terugdink aan jou reis met God, jou lewensreis, die stuk waarvan jy bewus was in jou reis met God, wat staan vir jou uit? Watter gebeure kom in jou gedagtes op? Vir die kinders vanoggend dalk wil ek die vraag so stel en net sê, as jy terugdink aan jou lewe, watter goeie tye of watter minder lekker tye onthou jy eerste? Maak 'n nota vir jouself in 'n joernaal, of as julle meer as een bymekaar is, gee geleentheid dat een of twee van julle iets deel van wat in jou gedagtes kom as jy terugdink aan jou reis met God.
Ek gaan vir ons 'n gebed doen. Vader, dankie dat ons vanoggend kan onthou. Dankie vir stories wat ons herinner aan U nabyheid, aan U liefde, aan U goedheid, aan U trou. Here, dankie ook vir stories van vrede wat ons verstand te bowe gaan en genade wat ons ontvang het, wat vir ons genoeg was en krag wanneer ons dit nie gehad het nie. Dankie vir stories wat ons herinner aan 'n liefde waarvan ons seer en ons pyn en ons gebrokenheid ons nie kon skyn nie. Here, mag ons vanoggend in hierdie herdenking van hierdie dag U teenwoordigheid op 'n nuwe manier erken. Mag ons hierdie dag in ons gedagtes bring op so 'n manier dat dit iets in ons beweeg, dat iets in ons weer lewend word, dat iets in ons weer ontwaak. Ons wil U vertrou om dit deur die Gees vanoggend te doen. In Jesus naam. Amen. Ons gaan vandag 3 stories onthou waarvan die eerste natuurlik hierdie storie is wat homself afgespeel het op Goeie Vrydag. Ons gaan hierdie storie onthou met 'n lied en dit is 'n baie bekende lied en 'n baie gewilde lied wat ons waarskynlik elke jaar sing. Maar ons gaan weer daarna luister en luister na die woorde van hierdie lied wanneer Stefan dit sing en net herinner word aan wat dit is wat ons op hierdie dag herdenk. Kom ons luister hierna. Took the fall, thought
took the fall, thought of me above all. Vir ons om hierdie storie waarvan Sefa nou net gesing het in perspektief te sit, moet ons teruggaan na 'n veel groter en 'n veel ouer storie. Dis die storie van die volk Israel in Egipte, wat homself afspeel seker so 1000 jaar voor Christus. Hierdie storie van onderdrukking word 'n storie van verlossing. Maar hierdie verlossingsstorie is nie sommer net enige verlossingsstorie nie. Hy het 'n paar interessante kenmerke. Eerstens speel hierdie storie van verlossing homself af binne die konteks van ballingskap, van slawerny. Vir baie mense in daai tyd was dit 'n ervaring van die afwesigheid van God. En dis binne hierdie storie dat God besig is om te werk. Al moes dit vir die Israeliete baie moeilik gewees het om raak te sien. Hulle van hulle dalk nog vasgeklou aan die storie wat aan hulle oorvertel is van God wat hulle voorvader Abraham kom roep het, van gesê het ek gaan jou seën en ek gaan jou volk 'n seën maak vir die wêreld. Maar dit moet moeilik wees om vas te klou aan daai verbeelding wanneer jy al 400 jaar in slawerny sit. Maar dis binne hierdie konteks dat God begin werk. 1. Hy red Moses as baba se lewe deur 2 obskure vroedvroue te gebruik. In hierdie tyd het die farao 'n opdrag gegee dat alle eersgebore of seentjies wat gebore word in die Joodse volk vermoor moet word. En hierdie 2 vroue kom as randfigure. En hulle speel 'n wesentlike rol in die verlossing van Israel deur Moses se lewe te spaar. Die tweede ding wat God hier doen is om Moses te roep as leier om sy volk te bevry. Moses is so 'n bietjie van 'n onwaarskynlike keuse want Moses kom voor as onseker en onwillig en onbevoeg en onervare, maar hy bly die leier deur wie God hierdie bevryding uiteindelik bewerk. En die derde ding wat gebeur in hierdie verlossingsverhaal is 'n maaltyd. Die volk kry die opdrag om 'n baie spesifieke maaltyd voor te berei, lam met ongesneede brode, en dan saam met dit kry hulle die opdrag om die bloed van die lam aan hulle deurkosyne te smeer. En terwyl hulle hierdie ete geniet daai aand, sterf die eersgebore seun en dier in elke Egiptiese huishouding. Maar die Israeliete se kinders en diere word gespaar. Hulle is Passover, waar die naam Passover natuurlik vandaan kom. En dan gee God vir die volk die volgende opdrag in Egipte 12. Hy sê, hierdie dag moet vir julle 'n gedenkdag wees. 'N onthoudag. Julle moet dit as 'n fees tot eer van die Here vier. Vir julle nageslag moet dit 'n vaste instelling wees wat hulle moet vier. En so begin die herdenking van die Paasfees of Pasga jaarliks in die lewe van die volk Israel. Eers het hulle net 'n dag lank fees gevier en later word hierdie fees uitgebrei om 'n hele week te bevat. Dis vir hierdie fees dat Jesus in Jerusalem is. Dis hierdie maaltyd wat Jesus en sy disippels besig is om te gebruik wanneer Jesus die brood vat en dit breek. En vir hulle sê, interessante woorde, gebruik hierdie tot my gedagtenis. Wow, wat gebeur hier? Jesus kom en hy kaap die gedagtenis wat hierdie Israeliete veronderstel is om te fokus op die storie van God se verlossing uit Egipte. En hy kom fokus dit op homself. Hy kom sê vir hulle, daai herinneringe wat julle aan daai storie van verlossing het, wat julle herdenk met hierdie tekens, kom fokus dit op my. En hiermee kom die derde verlossingsverhaal in spel. En dis die storie waarom ons die laaste paar weke mee besig was uit Jesaja. Ons het vir julle gewys dat die storie uit Jesaja behels
profesieë van oordeel, maar ook profesieë van verlossing. En dit is vooral in die tweede helfte van Jesaja dat hierdie verlossing of die profesieë daarvan toegepas word op, gefokus word op 'n dienaar wat sou kom. 'n Dienskneg wat die verlossing sou bring. Pieter het laasweek van hierdie dienaar gepraat en gewys na 4 liedere wat geskryf is oor hierdie dienaar. Ons weet nie wie hierdie dienaar is nie. Maar die vroeg-Christene het in die lig van hierdie woorde van Jesus en die gebeure wat sou volg op Goeie Vrydag nie veel verbeelding nodig om Jesus te kom gelykstel met hierdie profeseë uit Jesaja nie. Lees saam met my uit Jesaja 52 in my Bybel op bladsy 772. Die laaste gedeelte van Jesaja 52 is die begin van hierdie vierde lied van die dienskneg en hy spoel oor in Jesaja 53. My dienaar sal voorspoedig wees. Hy sal hoog in aansien wees. Hy sal baie eer ontvang. Baie mense was ontstel oor hom. Hy was so misvormd dat hy nie meer soos 'n mens gelyk het nie. Nie meer die voorkoms van 'n mens gehad het nie. Maar hy gaan baie nasies laat opspring van verbasing. Koning sal spraakeloos wees oor hom, want hulle sal iets sien wat nie aan hulle vertel is nie. Hulle sal iets te wete kom wat hulle nog nooit gehoor het nie. Wie sal ons glo as ons hiervan vertel? Wie sal die mag van die Here hierin kan raak sien? Die dienaar was soos 'n loot wat voor die Here uitsprei, soos 'n plant wat wortels skiet in droë grond. Hy het nie skoonheid of pragt gehad dat ons na hom sou kyk nie. Nie die voorkoms dat ons van hom sou hou nie. Hy was verag en deur mense verstoot, 'n man van lyding wat pyn geken het. Iemand vir wie die mense die gesig wegdraai. Hy was verag. Ons het hom nie gereken nie. Tog het hy ons lyding op hom geneem. Ons siektes het hy gedra. Maar ons het hom beskou as een wat gestraf word, wat deur God geslaan en gepynig word. Oor ons oortredings is hy deurboor, oor ons sondes is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede moes bring, was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Dit is nie vir ons moeilik om te sien hoekom die vroeë Christene die gebeurtenis van Goeie Vrydag en Jesus se kruisiging en hierdie profesie se woorde bymekaar bring nie. Dit is ook nie vir ons moeilik om 2000 jaar later 'n koneksie te maak tussen die teks uit Jesaja 53 en ons gedagtenis oor Goeie Vrydag nie. Maar wanneer ons dit doen, gebeur daar nog 'n verrykende ding. Ons kom bevestig daarmee dat God sy hand gespeel het, dat God sy weg na verlossing en genesing en bevryding kom wys het. God sê dit gebeur deur die omhelsing van pyn en lyding en gebrokenheid en dood. En duisende jare terug kom die profeet as hy hierdie agenda van God erken en hy kom vra 'n baie goeie vraag. Hy sê, wie sal ons glo as ons hiervan vertel? Wie sal die mag van die Here hierin kan raak sien? Wie sou gedink het dat die God van die Skepper sy mag gaan kom wys deur die lyding van ander mense op homself te neem? Wie sou gedink het dat Jesus sy eie mag en status gaan prysgee, soos Filippense 2 dit beskryf, en die vorm van 'n slaaf gaan kom aanneem? Wie sou gedink het die pad na lewe kom deur die prysgee daarvan? In watter kultuur is selfopofferende liefde die pad na genesing toe? En is 'n dienskneg 'n verlosser? Wie sou gedink het dat my en jou lyding en gebrokenheid en pyn die speelveld is waar binne ek en jy gaan deelneem aan die storie van verlossing? Wie sou gedink het hierdie deelname kom deur nie die vermyding of die ontkenning nie, maar die omhelsing van ons eie seer en pyn en gebrokenheid? Wie sou gedink het dat transformasie hierin lê? Watter storie is obskure karakters en randfigure soos
ek en jy, wesenlike rolspelers in die storie van verlossing. En watter storie word my en jou onbeholpenheid en onwilligheid en onvermoë die middele waardeur God die storie van verlossing skryf? Ek dink hier is 'n goeie vraag. Wie sal ons glo as ons hiervan vertel? Wie sal die mag van die Here hierin raak sien? Hierdie storie van verlossing is 'n misterie. Hierdie storie breek ons koppe. Hierdie storie is amper, soos ons in Engels beskryf, it defies logic. Maar dis die storie waaraan ek en jy deelneem, wat ons vandag die tekens van die nagmaal gebruik. Dis die storie wat in ons gedagtes kom. En dis die storie waaraan ek en jy genooi word om deel te neem in respons tot hierdie nagmaal. So Jesus het die brood geneem, dit gebreek en die dankgebed uitgespreek en vir hulle gesê, dit is my liggaam wat vir julle gegee word. Gebruik dit tot my gedagtenis. En met die beker na die maaltyd het hy net so gemaak en gesê, hierdie beker is die nuwe verbond, beseël deur my bloed wat vir julle vergiet word. Ons gaan julle nooi om die nagmaal te gebruik op jou tyd en wanneer jy hierdie tekens gebruik, herinner jouself, bring dit in jou gedagtenis dat jy deelneem aan hierdie misterieuse verhaal van verlossing deur die gebruik van hierdie tekens. Vir die kinders wil ek vanoggend nooi en net sê, wanneer jy hierdie broodjie eet en hierdie sap drink, herinner jouself, onthou en sê vir jouself, hierdie brood en hierdie wyn is 'n teken van God se onvoorwaardelike liefde vir my. As ek hierdie broodjie eet en hierdie sap drink, moet ek onthou, God is so lief vir my dat hy homself vir my gegee het. Kom ons vat ons tyd en ons gebruik die nagmaal saam. Stillness, let it go. To breathe you in, to
Wanneer ek en jy die tekens van die nagmaal gebruik, word ons veel meer as toeskouers van hierdie storie van verlossing, of selfs net getuies daarvan. Ek en jy word 'n deelnemer daarvan. Ons het daarop gewys dat die gebruik van die woord diensknegt in Jesaja baie dubbelsinnig was. Maar as 'n sterk oortuiging dat hierdie diensknegt gebruik word met verwysing na Israel self. Pieter het laasweek vertel van die roeping wat lê binne die storie van ballingskap. Ek en jy word deelnemers van hierdie storie. Onthou die uitdaging van anamnesis. It's to recall or represent before God an event from the past so it becomes here and now operative by its effects. My en jou gedagtenis aan Goeie Vrydag, my en jou deelname van hierdie nagmaal word hier en nou werklik en lewend en dinamies wanneer ek en jy dienaars word. Wanneer ek en jy onsself begin gee. En dit is die weg waar langs ek en jy uit gaan deelneem aan hierdie storie van verlossing. En ek dink jy daar is 'n meer relevante roeping as ooit in hierdie tyd waarin ons nou leef nie. Ek dink nie diensbaarheid en dienskinnig wees gaan beperk wees tot baie mooi stories nou van deernis en omgee en voedselhulp nie. Ek dink dit gaan 'n nuwe identiteit moet word vir gelowiges in hierdie wêreld. Dit gaan die wyse wees waarop ek en jy die storie van verlossing weer realiseer. Bid saam met ons hierdie gebed vanoggend dat dieselfde gesindheid wat in Christus was, ook in ons sal wees. Kom ons sing hierdie lied saam as 'n gebed. To have this heart in me.
Mag ek en jy vanoggend op so 'n manier Goeie Vrydag in ons gedagtenis neem dat ons onsself kan inskryf in hierdie storie van verlossing. Mag jy self die speelveld van verlossing betree wanneer jy jou eie gebrokenheid omhels. En mag ek en jy deelnemers word van hierdie storie van verlossing wanneer ons dienaars word, wanneer ons onsself gee aan God as 'n lewende en heilige offer. Mag die genade van God en Christus se selfopofferende liefde en sy Gees se teenwoordigheid by jou wees in hierdie dag. Amen. How beautiful it is, the secret mystery revealed, your marvelous pursuit of my heart, turning dust into a piece of heaven, glorious art, perfection into every part. You say
Jesus, Jesus, Jesus.